Ek glo nie, jy besef eintlik wat jy my vra nie. Ek vra net een dag af, dis al meneer. Oh nee, so eenvoudig is het nie. Daar is 365 dae aan een jaar. En minus 104 saterdag en sondag, geef ons 261 dae se werk wat oorblij. En dis net daai enigie wat ek wil afdoen. 16 uur van elke dag is jy nie hier nie. Altesaam is dit 174 dae wat ons moet aftrek, dan bly daar net 87 werksdae oor. 86 as ek vrydag kan op. Lunchtyd, etenstyd, teetyd, by mekaar getel, is nog 40 dae wat ons moet aftrek, dan bly daar net 47 werksdae oor, minus 12 dae een jaar siekverlof en 13 publieke vakantiedae, dan bly daar net 22 werksdae oor. Nee, nooit meneer, net 22. Jou jaarlikse verlof is. Dit los ons met een dag een jaar wat jy eindig hier in die werk is. En dan durf jy my kon vraag of jy daai dag verhaak. Sorry meneer.